Tussen al die skare sien ek jou. Jy soos 'n droom wat nou ontvou. In die skemerandlig soen ek jou. Welkom by vandag se episode van Droom Troue. Ons werk tesame met bruidsgids om drome 'n realiteit te maak vir normale mense wat wil trou. Vandag kyk ons verder na Christel en Anrich se verrassingstroue. Onthou, hierdie troue is 'n verrassing vir die bruid, maar die bruidegom weet als. Eers gaan loer ons in by Event Inspirations. Hulle is verantwoordelik vir die dekor. Ons is verantwoordelik vir die blomme en die dekor en die draping en die beligting en seker te maak dat al die aspekte van 'n dekor of van 'n event bymekaar sal inval en dat alles net mooi bymekaar inpas. So ons by Event Inspirations is hier om dit net so bietjie makliker te maak en seker te maak dat alles perfek is op die dag. Hier by Event Inspirations is ons hier om julle beplanning vir julle volgende funksie net makliker te maak. As julle ons in die hande wil kry, kom kuier vir ons by ons showroom hier in Wilderstref of op social media of skakel ons by ons kantoorlyn van 011 668 3113. Met Christel se troue was dit moeilik, want ons het nie self die bruid ontmoet nie, maar gelukkig het sy baie goed beplan en lank gedroom. So die boek wat hulle bymekaar gesit het, was eintlik vir ons ideaal. Ek kon uit die boek uit haar foto's, haar styl, haar idees kry. En op die dag gaan dit eintlik net bietjie makliker maak om te weet wat om vir haar te gee. Haar boek was eintlik so mooi uiteengesit en jy kon sien sy het regtig lank gedroom op hierdie spesiale dag en is eintlik 'n voorreg om deel te kan wees van dit, om dit vir iemand so mooi en spesiaal te kan maak. Die tema het ons toe besluit op hierdie amper classic Moroccan vintage castle feel. So dit is eintlik 'n paar temas wat eintlik so half in mekaar inmeng met die ou goud en die masalas, die ou pere, die vrugte. So dit pas eintlik perfek by die venue waar dit gaan wees. Ons het vir Anay en die res van die bruidsmeisies na House of Superior Clothing gestuur om hulle mooi rokke te gaan pas. Ek gesels nou met Mersha van House of Superior Clothing en ons is hier so by die baie besige House of Superior Clothing. Baie dankie dat ons kon kuier hè. Dit was lekker om julle vandag hier te hê by House of Superior Clothing. Dit was 'n voorreg om al hierdie verskillende dames te kon aantrek. Nou vandag het julle die gevolg van een van ons bruide gedres en dit kom pas en dit is nou juist vir Droom Troue. Maar vertel my 'n bietjie meer oor julle. House of Superior Clothing, hoe het dit begin? Ek het baie jare terug, toe my kinders klein was, het ek begin met die ontwikkeling van rokke. Ek het baie verskillende vloeimarkte gedoen reg oor die land. En toe begin ek my eie lab in te voer en my eie fabriek te oopgemaak met stiksters wat gestik het. En toe my kinders nou begin groter raak, het ek besef, nee, ek wil stad toe kom. Ek het eers in die Sekunda area gebly en ek het van daar af gewerk. En toe het ons Pretoria toe getrek en toe het ek begin om my eie lab in te voer en sodoende ook begin klere invoer. Toe ek nou begin dink het dat ek nou eerder 'n vaste plekkie kry van waar af ek werk en toe het ek Limosines toe getrek in 1998. Het ek House of Superior Clothing oopgemaak in Limosines in Brooklyn, Pretoria. Nou vertel vir my oor julle betrokkenheid by Droom Troue. Ons is genader om betrokke te wees en ek dink dis 'n goeie geleentheid om ook vir
die persone, die verskillende mense wat betrokke is by die troue te kan in ag neem hoe hulle wil lyk en Te akkommodeer. ja, dat te akkommodeer in verskillende klere. Kyk daar, ek glo altyd daar's vir elke persoon ten minste 3 opsies. So, maar partykeer besluit die persoon die eerste opsie is vir my die beste en hulle wil nie eers verder probeer nie, hulle voel gemaklik. Dit is belangrik om gemaklik te voel net wat jy dra. As hulle gemaklik voel en ons doen ook aanpassings, jy weet, soos ons kan nou vir die 'n ander moutjie insit en 'n bietjie korter maak, bietjie invat. So ja, om hulle te kan akkommodeer dit was lekker en ek glo dit was vir hulle ook lekker. En vertel my, wat het jy gedoen vir hierdie spesifieke troue? Dis nou die troue van die verrassingstroue van Christel en Anrich. Nou julle het die bridesmaids aangetrek en hulle het nou gekom vir hulle passing en vertel vir my 'n bietjie meer. Hulle dra die diep juweelklere. Okay. So dis die donker klere, verskillende klere en ek dink dit akkommodeer die wat hulle nou wil voorstel in die troue en dan die maas het ons maar ook 'n kleur gekies wat vir elkeen werk. Maar dit is in verskillende style. So ons het bietjie kant en ons het bietjie chiffon en ons het bietjie bietjie sexiness ingebring van bietjie styf van die lyf sit en ek dink dit wat mooi gevorm om die lyf. So ja, dit is lekker om te kan bietjie uit jou kas uit te dink vir elkeen, ja. En hoe kan mense julle kontak? Jy kan ons ook volg op Facebook by House of Superior Clothing of net Superior Clothing. En ons is in Linwoodweg 203 in Brooklyn. Ons is ook op internet as jy ons wil soek en daar vir ons navraag doen en afspraak maak. Of jy kan inskakel by 362-1968. Maar die beste is om op die webtuiste te gaan en dan direk 'n afspraak met my te maak en vir my agtergrond te gee en verseker sal ek jou kan help. Baie dankie Mesha. Ek het baie geniet om met jou te gesels. Dankie dat ons kon kom en dankie dat die dames so pragtig lyk. Dan het Funky Rides gesorg dat die bruid in haar bruidsgeselskap in styl by Monte de Dios afgelaai word. Okay, well, Funky Rides, we started with the first limousine in South Africa, which was in 1994, which was a C-Class Mercedes-Benz that took 8 people. And from there we just grew and yeah, we strive on funky rides, you know, unique rides like our Beetle to our Hummer, and the bigger the better. The more lights, the more sound. We just want the full experience for our customers. Well, the name Funky Rides is exactly what we are. It's funky rides. There's no better way to explain what we are and where our name comes from. It's just funky rides. It all started with Johnny Carrera. Like I said, he built the first limousine in this country. And yeah, we just grow from there, make sure we get bigger, better, faster, better customer satisfaction for everybody. And obviously unique rides. It must always be unique. We don't want two of the same. I mean, yeah, we started off with a little Mini Cooper, which took 6 people, and now we're sitting on a 13-seater already. And yeah, we've moved on to party buses, and yeah. Well, we offer memories. Memories, fun, enjoying your time. You know, it must be, you can't just book it to drive to the shop. You must book it, enjoy it, have your champagne. No limo is complete without champagne, your red carpet, chauffeur in his suit, opening and closing the door for you. Yeah, that's what everybody pictures from a limousine, VIP status. That's what it comes down to in a limousine. That's the main thing, so you feel like a VIP. If you're stepping out of that door, people need to look at you and maybe take photos of you, think you're a celeb. Okay, so our fleet consists of, our smallest one being the Beetle, which is also one of a kind, only one in South Africa, which is our smallest, like I said, is an 8-seater.
Then we go up to a 10-seater, which is our most elegant one, is the Chrysler 300C. That is the perfect wedding car. Then we got the Jeep. That one's gone as far as Lesotho already. And then the Hummer, which is our new one, also a 12-seater. And then our big one is our 13-seater, also Chrysler, which people also love for weddings, especially transporting the older folk, you know, like the moms, the dads, the aunties, the uncles. They prefer that one because it's just easier to move around in. And then our party bus, hey, bachelors, the bachelorettes, they love that thing. Big sound, big ice bucket, you know, the works. It's a party on wheels. Easiest way is you can simply Google us, Funky Rides, and we will be within the first 2 listings on Google. You can go straight to our site, which is www.funkyrides.co.za, or email us, simple sales@funkyrides, there you go. Or go to expos. We're at every single expo you can think of, we are there. Whether it be matric farewells, weddings, bachelors, anything, any expo, you will find us there. Funky Rides has a Facebook account, and you can also find us on Executive Limosines, which is part of us. Also, Facebook, website, all of that. You'll get our contact details there, addresses. You're more than welcome to come and view, do everything at the office instead of online. Die groot oomblik het aangebreek. Funky Rides het opgedaag by die studio en Christel se bruidsgevolg het haar ingewag op 'n rooi tapijt om haar na 'n bruidspartytjie toe te vat. Christel is emosioneel, maar weet steeds nie wat aangaan nie. Die girls het haar bederf, maar het steeds nie haar vertel dat hulle op pad is na Thomson toe nie. Thomson gaan die geheim verklap dat sy die volgende dag gaan trou. Liewe Christel, welkom weer eens by my. Baie dankie. Ek dog is prinses Diana wat hier voor my deur stop. Wat gaan aan? Waar was julle heen met die limo? Ons is vanaf die werk af hiernatoe, so ek weet nog nie wat gaan aan nie. Christel, wat sal jy sê as ek nou vir jou vandag sê? Die rok wat jy aangepas het nou die dag is jou trourok. Dis nie ernstig. En jy trou môre. Hoe voel jy? Oorweldig. Vertel vir mense hoe voel jy? Moenie omval nie, sy bewe soos 'n riet. Is jy opgewonde? Is jy opgewonde? Yes. Die meisies wat nou saam met jou in die limo gery het, is jou strooimeisies. Okay. Is jy opgewonde? Dis 'n wonderlike ding wat gebeur. Binne 36 ure is jy 'n mevrou en jy gaan in die rok afstap wat jy gekies het. Het ek reg gekies met die rok? Ja, dis beautiful. Nou maar kom ons gaan doen jou finale pas van jou rok. Hoe voel jy, juffroukie? Ja, nou lyk dit mooi, né? En die lengte dink ek is net reg, want jy gaan nie oor hom trip nie. En daai lyk mooi. Ek gaan nog 'n speltaal haal. Ek gou speltaal. Ek probeer my in. Probeer.